Foon is gemute, die rekenaar is gemute. Hopelik gaan die koerier opdaag nie. So, nou is ek stil en is reg. Right. Hallo vriende, goeienaand en baie welkom by ons Antwoorddenking. As jy vir die eerste keer inskakel, my naam is Rian en ja, ek is die proefleraar hier by Tegreg Gesinskerk en ek maak video's saam met julle en almal wat ingeskakel is in die tydperk van lockdown. Maar ek maak nie net video's, ek doen baie ander dinge ook, maar die video's ek en Dominee Chris en Dominee Johan, ons dis maar deel van ons werk, maar dis lekker, ons geniet dit. So ek probeer net ietsie anders te sê ook vir 'n slag, ek het net in dieselfde dingetjie open nie. maar ja, ek hoop dit gaan goed met julle. Ek hoop dit gaan goed. Dit is nogal koud vanoggend, dit is regtig koud. Ek kry ek gaan nou vir my 'n gasheater hier so aan sit. Ek neem my video's in die oggende op. En dan het ek tyd om net vinnig deur te werk en op te laai en reg te kry vir die aand. En ja, so waar kan ek vandag gesels? Waar kan ons vandag gesels? Ek het nie 'n spesifieke tema wat ek met julle oor wil gesels nie, maar ek het 'n baie mooi vers, Bybelvers of tekste wat ek met julle wil deel, 'n paragraafie of 'n periskoop, 'n gedeeltjie. En ek wil julle met my 'n bietjie lees en ek gaan stadiger lees. Ek wil vra dat jy mooi luister en ja, maak hom jou oë toe terwyl jy luister en luister na wat Paulus hierso skryf vir die gemeente in Kolossense. Paulus begin die brief deur te sê hoe dankbaar hy is vir die gelowiges in Kolossense. Hy het gehoor dat daar nuwe gelowiges is en hy bid vir hulle en hy dink aan hulle. En hy skryf die brief om dit te bemoedig. En hy skryf 'n gedeelte oor wat hy vir hulle bid. En dit is my ongelooflike mooi gebed en dit is 'n baie mooi toewens wat hy vir, dit is 'n baie mooi woorde wat hy vir toewens en ek wil graag dit met jou deel en dit is in Kolossense 1 vanaf vers 9. Maak gerus jou oor toe en luister saam met my. Daarom van die dag af wat ons van julle gehoor het, hou ons ook nie op om vir julle te bid nie. Ons vra God dat hy deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken. So dat julle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Met blydskap moet julle die Vader dank wat julle geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat vir die gelowiges wag in die ryk van die lig. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy lief het. Deur die seun het ons die verlossing verkry, die vergewing van ons sondes. Net daai gedeelte. Ek wil amper weer deel lees, want dit is regtig so 'n mooi gedeelte. Ek gaan so vers vir vers deur hom net weer hardloop en 'n paar goedjies uitlig. So Paulus sê, van die dag wat ons van julle gehoor het, hou ons op om vir julle te bid nie. Gebed was Paulus baie belangrik geweest. Paulus het regtig baie tyd spandeer in gebed. Jesus het ook baie tyd spandeer in gebed. Ek dink dit is vir ons ook 'n voorbeeld en 'n aanmoediging om ook tyd te spandeer in gebed. En dan vra hy so, en dis wat hy vir hulle wens, dis wat hy vir hulle toebid. En hy sê, ons vra God, dat God deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, sy wil aan die mense in Kolossense sal duidelik maak, dat hulle sy wil sal ken. En dan die volgende vers sê hy, hoekom? So dis net om, weet, hoekom moet ons weet wat God se wil is? En dan sê hy, so dat julle tot eer van die Here sal lewe, deur net te doen wat hy verlang. Dis kosbaar, dis regtig kosbaar, dis my mooi. Die gedagte dat ons wil weet wat is die wil van God, so dat ons tot eer van die Here kan lewe, so dat ons kan lewe op 'n manier wat die Here behaag. Oor die naweek het ek op 'n video op Facebook afgekom van 'n toespraak wat hierdie man gee by 'n graalpertigheid. En die ou lyk my as 'n kind van die Here. En hy eindig af in 'n pad oor wysheid wat hy by sy pa geleer het. Sy pa was 'n eenvoudige man gewees, hy was ook 'n gewone kok, kok gewees. En sy pa het altyd vir hom gesê, "How are you living?" of "How are you living?" En as ek in Afrikaans kan vertaal, beteken dit hoe lewe jy? Hoe lewe jy? Hy sê en die ou sê sy pa het vir hom gesê, "Vra jouself elke dag af, hoe lewe jy?"
Daai woorde het regtig by my vasgesteek, en onmiddellik het my teruggebring die skrif toe, na die woord toe, my verhouding met die Here, my eie lewe, om myself elke dag af te vra, hoe lewe ek? En as ek die vraag vra, dan kan ek baie tekortkominge sien, ek kan regtig sien, hier is areas in my lewe waar ek regtig sukkel, hier is areas waar ek baie goed doen, en is die areas waar ek net, ek is net vrot in daai areas. En hierso lees ons dat, as ons weet wat die wil van die Here is, dan verlang Paulus dat ons moet lewe op so 'n manier dat ons die Here tevrede stel. Dat, wat sê jy so? Ja, net te doen wat die Here verlang. En ons kan dit doen deur tyd te spandeer in die woord en soos die Gees ons gedagtes vernuwe. En dan bid Paulus verder en sê, mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Is dit nie wow nie, as ek dink in die laaste paar maande en alles wat ons deurgaan, dan is die vers so van toepassing, en ek dink is altyd van toepassing op 'n manier, maar om te sê, weet God gee vir ons 'n wonderbaarlike krag, hy gee vir ons die sterkte, so dat ons in elke omstandigheid geduldig kan volhard, dat ons nie so bang word, dat ons nie so mismoedig word, dat ons nie so opgee nie, maar dat ons so volhard, maar ons moet het geduldig doen, want ons weet nie hoe lang ons gaan moet volhard nie, toen Johan het, laas week in die Bybelstudie, dink ek, het gepraat van om tot die einde toe te volhard in die Filippense Bybelstudie reeks. En dit is precies wat ek dink, hy so ook na dalk verwys. En dan sê hy so, met blydskap wil jy die Vader dank, wat jy geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat vir die gelowiges in die wag aan die ryk van die lig. En hy praat hier van ons ewige lewe saam met die Vader. En ons moet vir Here dankie sê dat hy ons geskik gemaak het, dankie sê dat hy ons gered het, dat ons weet ons eendag saam met hom in die ewigheid sal hom sal kan wees. En dan in vers 13, en dan som hy die hele evangelie op, en hy sê, hy, dis my God, het ons uit die mag van die duisternis weggeruk, en is onder die heerskappy gestel van sy seun, wie hy lief het. Vriende, ons is onder die heerskappy van Jesus Christus. Jesus Christus regeer op hierdie aarde, sy koninkryk is hier, dis in ons harte, en as ek en jy die dag wanneer ons tot bekering kom, dan lewe ons onder die heerskappy van die Here Jesus Christus. Ons lewe nie onder president Cyril Ramaphosa nie, ons lewe nie onder 'n ander president nie, ons burgerskap is in die hemel, ons Heer is Jesus Christus, hy is ons leier, hy is ons koning, en hy is die finale gesag en autoriteit, en daarom, maak nie saak wat om ons aangaan nie, maak nie saak wat ons omstandighede is nie, ons oë moet gerig en vasgenaal wees op die Here Jesus Christus. En dan sê hy, deur die Seun het ons die verlossing verkry, die vergewing van ons sondes. Deur Jesus Christus het ons verlossing gekry en vergewing van ons sondes. Ek hoop dat jy die Here Jesus ken. En ek hoop dat jy daai vergifnis, daai verlossing persoonlik in jou lewe ervaar en dat jy weet jy is vrygekoop, dat jy gered is en dat jy weet jou sondes is vergewe. Ek het laas week in die vorige video's ek gepraat oor ons gunsteling Bybelverse en dit is so van toepassing om my gunsteling Bybelvers weer met julle te kan deel in 1 Johannes 1 vers 9 wat Johannes skryf en sê as ons ons sondes bely, God is getrou en hy is regverdig, hy vergewe ons sondes en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. So vriende, net 'n bemoediging en herinnering in die Here Jesus Christus is daar verlossing, daar's vergifnis van sondes. Al wat ek en jy het te doen is ons hoef net aan te gryp en ons met op al twee hande ons lewe vir hom te gee, hom te dien, en net lewe volgens die woord. Dit klink nou soos 'n paar dinge, maar dit is regtig nie so moeilik nie, dit is eintlik baie eenvoudig. En ja, so, net 'n bemoediging wat Paulus vir die mense Kolossense gegee het, maar ek dink dit is so 'n toepaslike bemoediging vir ons ook in hierdie tyd, in hierdie gebed, ek dink ons moet hierdie gebed vir almal toewens en vir almal bid. In Kolossense 1 vers 9 is die tekst geweest, as jy self daarna wil gaan kyk. Dankie soms my ingeskakel het, voordat ek tot sien sê, kom ons sê eers oor en bid ons saam. Vader, ons kom sê vir jy dankie, dat hierdie gebed wat ons gelees het van Paulus, vir die gemeente in Kolossense, Here, ek kan sien in sy hart, hoe lief hy is vir die mense in Kolossense, vir die gelowiges, ek kan sien hoe hy jy hart ook openbaar. Here, as ons daarna kyk en daarna lees, dan besef ons Vader hoe almagtig en hoe groot U is en hoe U vir ons help om in alle omstandighede te kan volhard. U gee vir ons die krag wat ons nodig het. Here, U gee vir ons redding, U gee vir ons lewe. Here, kom herinner ons vandag dat
as ons aan U vashou en ons is in U hande, hoef ons niks te vrees, ons hoef niks te worry, ons hoef niks te kommer nie. En Here, hierdie gebed, ek wil amper sê, ons moet dit memoriseer, ons vir mekaar ook sal toebid en vir mekaar dit sal toewens. En Here, wat vir my nogal kosbaar is, is om te weet, dat wat Paulus gebid het, dit is waar, dit is wie dit is, dit, ons hoef nie haar te twyfel nie, ons weet U is met ons, nie is by ons. Dankie Vader vir die goedheid en die genade, Here, ek vaar dat U asbief elke persoon in die boodskap luister, U ons sal seën, Here, en dat hy iets hier vanaf, dat hy sulke huis toevat, en dat hy bemoedig sal kan word, en U hom sal bemoedig, deur die Gees. Amen. Amen. Vriende, baie dankie dat jy ingeskakel het, mag jy 'n geseënde dag verder hê, tot ziens.